Om 'n eiendom te koop is een van die grootste finansiële besluite wat jy kan neem. Maar dit is so wow. Maar die prys. Ja, hy is so klein, bietjie oor julle budget. Dis meer as net vier mure. Dis 'n belegging in jou toekoms. Ja, ek is al vir soos groot oop spasies en hierdie is legit, is nice, oop, baie mooi badkamer. En 'n verkeerde besluit kan jou duur te koop staan. Ja, ek dis bietjie geler as waar ons gewoond is, maar dit is Daai klink vir my soos 'n renovasie. Hierdie is regte kopers, regte agente en regte moeilike besluite. Ek like hierdie. Ek like hierdie. Hierdie is Wys My Huis. Met trots geborg deur Century 21.